Net soos met kort bene, kan mens ook halwe lang bene net deur die voorste lus of net deur die agterste lus doen. En dit gee ook interessante patrone. So hierdie stukkie het ons gedoen deur kort bene net deur die agterste lus te doen en dit gee so 'n interessante patroon waar dit amper lyk of daar 'n ry kettingsteke so aan die voorkant loop. So kom ons doen dit gou. Yarn oor en nou van bo af deur sodat ons net die agterste lussie oor die hekelnaald laat gaan en dan 'n doodgewone halwe lang been verder. Yarn oor, van bo af deur dat net die agterste lussie oor die hekelnaald gaan en 'n doodgewone halwe lang been verder. En dit gee dan hierdie patroon waar dit amper lyk soos 'n ry kettingsteke wat hier in die middel deur die werk loop. As jy 'n halwe lang been deur die voorste lussie doen, skep dit weer 'n baie unieke patroon wat 'n streepie maak. So dis hoe hy lyk. Yarn oor en nou van voor af deur, daar's die twee boonste lussies. Ons gaan net van voor af deur dat net die voorste lussie oor die hekelnaald gaan en voltooi die halwe lang been. Yarn oor, daar's die agterste lus, hier is die voorste lus. Ons gaan net onder die voorste lussie deur en dan lyk ons patroontjie so. Nou die unieke ding van halwe lang been is dat hy eintlik 'n derde lussie het. En as jy die derde lussie gebruik, kry dit weer 'n heeltemal 'n ander patroon en tekstuur. En dit is hoe dit lyk. Dis 'n bietjie meer driedimensioneel, wil ek amper sê, en dis hoe jy dit doen. Yarn oor en nou gaan ons beide die boonste lussies ignoreer en hierdie voorste lussie gebruik om ons steek te plaas. So nou gaan ons hier van onder af deur dat daai derde lussie oor die hekelnaald gaan. Gaan haal die yarn dat jy 3 lussies het en voltooi jou steek soos normaalweg. Nog een keer. Daar is die twee boonste lussies. Ons ignoreer hulle. Ons gaan deur die derde lussie. Ons steek die hekelnaald van onder af deur wanneer ons die yarn gaan haal en ons voltooi 'n doodgewone halwe lang been. En wanneer jy al jou steke so deur die derde lussie maak, lyk hy baie meer soos 'n ribbing. Veral as jy hom nou so draai met hierdie ry kettingsteke. Dis eintlik die boonste lussies van elke ry wat dan nou kant toe gedraai word wat hierdie pragtige driedimensionele ribbing effek gee. So daar is hy deur die derde lussie, deur die voorste lus en deur die agterste lus.